Die landbounuus word verskaf deur Veeplaas, die tydskrif vir die veeboer. Vandag in die nuus: jonges kry landbou se aandag, top melkkuddes word beoordeel, 'n Australiese vleisverwerker skort uitvoere op en die week se vleispryse. Verskeie skaars en kritieke vaardighede wat dringend in moderne landbou nodig is, word op 12 Augustus by die Agri-Youth Indaba bespreek. Die Indaba is deel van die African Farmers Werkswinkel en Expo en hoop om groot bewustheid te skep oor die loopbaangeleenthede in landbou. Die eerste reeks streeksbeoordelings in die Elite Suiwelboer van die Jaar kompetisie is pas afgehandel. 'N Paneel beoordelaars wat reeds top melkkuddes in Mpumalanga en KwaZulu-Natal besoek. Die melkkuddes neem deel aan Suid-Afrika Stamboek se Logic melkstelsel. 'n Australiese skaapvleisverwerker, Australian Lamb Group, het alle vleisuitvoere na Rusland opgeskort. Die stap volg op die onlangse vlug MH17 tragedie. Volgens die groep was dit 'n moeilike stap, maar dit stuur 'n sterk boodskap uit oor die tragedie en hoe Rusland dit hanteer het. A2 en A3 voerkraal beesvleis het die afgelope week teen R32.70 per kilogram verhandel. A2 en A3 skaapvleis het op hul beurt teen R49.98 per kilogram verkoop. Tim kon dit ongelukkig nie maak vir die nuus hierdie week nie, maar nou is dit oor na Willem Basson en daarna die sportnuus wat Jan Harm ook vir ons vooraf opgeneem het. Ontbytsake landbounuus, aan u gebring deur Veeplaas. Kry jou uitgawe vandag nog by jou naaste kleinhandelaar.